Goedemorgen allemaal. Baie welkom vanoggend saam met ons in ons gemeentese samenkomst, ons bijeenkomst. Het is lekker om jou vanoggend hier so te hê, ook allemaal wat saam met ons luister op die internet. En as jy vanoggend hier so saam met ons niet is, of net nieuwsgierig is, of net kom kuier het, of vriend of familielid is, baie welkom vanoggend vir jou ook. Ons begin met een nieuwe reeks vanoggend, ons sal dit bietjie later aankondig, en ons gaan vandaag naar de inleiding kyk van die reeks uit Efesiërs 6 uit. Maar dalk ken jy nog nie die mense om jou nie, kom ons kyk eens een bietjie in, sê hulle vir mense om jou, dalk ken jy nog nie mekaar sy name nie, ons is immers broers en sisters van mekaar. Kom ons begin vandag ons saamwees met die psalm, beken die een van Toosjes, psalm 47 vers 1 en vers 4, wat net so een blydskap in die Here is, omdat ons by mekaar is. Ons gaan net so sit en ons gaan dit sing, vers 1 en vers 4, en dan en dan gaan hy vir ons die seën van die Here uitspreek. Van die gemeente van God in Belwel Oos, wat hy vir hom in Christus Jesus afgesonder en geroep het, om aan hom te behoort, en verder aan allemaal waar hulle ook al mag wees, wat die naam aanroep van Jesus Christus, hulle Here en ons Here. Genade en vrede vir julle, kom van God ons Vader, deur sy Seun Jesus Christus, deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Nou, lieve gemeente, ons, julle sal sien volgend in ons sang, gaan ons baie sing ook oor die ander mag, die kleiner mag wat in die wereld aan die werk is, en dit is die duivel of die Satan. En deel van die gebed van die onse Vader, waarmee ons nou gaan begin ook as ons gaan saam sing, is dat die Heer ons sal verlos van die bose, as 'n type gebed. So kom ons sing die onse Vader, en dan direct daarna, terwyl ons so bly staan, gaan ons lied 192 sing, vers 1, 2 en 3, en dan bly ons staan, dan gaan ons ook saam ons geloof bely. So, ons gaan nou die onse Vader sing as gebed staande, dan lied 192, en dan gaan ons saam ons geloof bely. Dit alles doen ons staande. So kom ons staan, dan bid ons saam. Thank you.
Nou, lieve gemeente, ons belei elke zondag ons geloof. En het is iets wat vast is, en het is iets wat waar is. En jy kan in jou hart hierdie woorde saam sê, en weet dat dit is wat ons glo as kerke saam. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige, algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en die ewige lewe. Amen. Ons kan maar sit. Nou, ons kom nou in die gedeelte in ons eredienst waar ons kyk na Godse wil en daar verskillende maniere hoe ons dit doen hier so by Bybel Oos Gereformeerde Kerk. En vanoggend gaan ek vir ons een gedeelte voorhou uit Efesiërs 4 uit. En ons gaan een beetje later in ons, as ons by die prediking kom, uit Efesiërs 6 lees. Maar Paulus het nou vir ons baie duidelijk gemaakt in Efesiërs dat ons leven uit die doodheid en Jesus het gesterf vir ons sondes en dat die kerk tot stand gekom. En nou skryf hy vir ons as gelowiges, praat hy oor hoe lyk die ou leven en hoe lyk die nuwe leven. En dit is so mooi, en spesifiek vanoggend, as ons by die riglyne kom vir die nuwe lewe, dan gaan dit baie spesifiek oor Godse wil, oor hoe ons as gelowiges met mekaar moet communikeer. Jy kan dit verder vat, hoe jylle as gesinslede, as gelowige gesinslede, met mekaar communikeer. Man en vrou, hoe jylle met mekaar communikeer, en hoe die Here wil hê dat ons dit moet doen, nie om gered te word nie, want ons vertrekpunt vanoggend hier so is, Jesus Christus het gesterf. En hy wil hê, ons moet 'n nuwe lewe lei, wat meer lyk soos hy, wat meer lyk soos volgelinge van hom. En dan skryf Paulus, in die naam van die Here, dis Efesiërs 4 vers 17, in die naam van die Here doen ek 'n ernstige beroep op julle, moet nie langer soos heidene lewe nie. Heidene is mense wat nie glo nie. Hulle gedagtes lei tot niks, hulle verstand is verduister, en hulle het geen deel aan die lewe wat God skenk nie, omdat hulle hardnekkig in hulle onkunde volhard. Hulle het heeltemal afgestomp, geraak en hulle met 'n onversadigbare drang aan losbandigheid oorgegee om al wat vuil is te doen. Maar nou sê hy, maar dit is nie hoe julle vir Christus leer ken het nie. Julle het toch van hom gehoor en omdat julle sy volgelinge is, is julle onderrig volgens die waarheid wat in Jesus is. Hou dan op om te lewe soos julle vroeër gelewe het. Breek met die ou sondige mens in julle wat deur die sondige begeertes verteer word. Want julle gees en julle gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. Hy skryf verder, en hier so is dit nou waar het nogal oor kommunikasie gaan. En hoe ons as mense en gelowiges teenoor mekaar optree. Nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid praat. Want ons is lede van dieselfde liggaam. As jy kwaad word, moenie sondig nie en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Moenie die duiwel vat kans gee nie. As iemand 'n dief is, moet hy ophou steel. Hy moet deur harde werk op 'n eerbare manier self in sy lewensonderhoud voorsien, dan sal hy iets hê om vir die armes te gee. Vuil taal moet daar nooit uit jou mond kom nie. Praat net wat goed en opbouend is volgens die eis van omstandighede, sodat dit jou hoorders ten goede kan kom. En moenie die Heilige Gees van God bedroef nie, want hy het julle as die eiendom van God beseël met die oog op die verlossingsdag. Moet nooit verbitterd of opvleend wees of woedend word nie, moenie vloek of skel nie, moet niks doen wat sleg is nie. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Nie soos die motivering, omdat julle kinders van God is en hy julle lief het, moet julle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde, soos Christus ons ook lief gehad het, en om ons ontwil sy lewe as 'n offergawe gegee het, 'n offer wat vir God aanneemlik was.
Soos dit gelowig is betaal, moet daar van ontug, onsedelikheid, in enige vorm of gierigheid, onder julle selfs geen sprake wees nie. Grove, ligsinnige of vuil praatjies pas nie by julle nie. Nee, dank aan God pas by julle. Dit moet julle goed besef, iemand wat ontug pleeg, onsedelik lewe, of een gierige hart is, want gierigheid is afgoderij, het nie deel aan die koninkryk van Christus en van God nie. Dit is Godse wil vir mense wat niet gemaakt is, en die motivering, omdat julle kinders van God is, en omdat hy julle lief het, moet julle sy voorbeeld volg. En lewe in liefde met mekaar, wat die liefde word gekenmerk daardie, dit is die liefde wat Christus vir ons gehad het, dat hy sy lewe afgelê het, en dit nou vir ons moontlik maak, om hierdie lewe te lewe, tot eer van hom. En dit is ook ons gebed volgend, en wat ons nou gaan saam bid ook, is dat die Here ons meer sal ons deur die gees, ons wil sal onderhewig maak aan Godse wil, sodat ons nie ons eie wil wil leef nie, dit gaan sterk uitkom vandag in die prediking, maar eerder dat Godse wil in ons, dit sal deur drink, en dat ons so as geloofsgemeenskap sal saamlewe, die kerk. Kom ons sit so, dan bid ek vir ons saam. Hemelse Vader, U wil is so duidelik, en die motivering is so duidelik, U het vir U kerk, U wil gegee oor hoe ons moet lewe. En Here, hier sit ons as U kerk vandag. Ons is die mense, ons is U kinders, wat losgekoop is deur die bloed van Jesus Christus, en dit bring ons volgend by mekaar. Elkeen van ons, die belydenis op die lippe, Jesus is die Here, en U is die Here. U regeer oor ons. Here, en hierdie wil, wat U vir ons volgend ook, uit Efesiërs 4 vir ons neerlê, weet ons so goed, is nie iets wat U vir ons neersit, wat swaar lyk nie. U het juist vir ons lig gemaak, want ons as 'n gemeenskap, jy so met mekaar praat, jy so optree, jy so lewe, dan beeld ons iets van Jesus Christus uit, wat lewe in ons harte deur die Gees. Ag Here, nou word ons gekonfronteer met hierdie gedeelte, en dit is nie lekker vir party van ons om dit te hoor nie, want ek weet, hierdie week het daar vuil taal uit my mond gekom. Ek weet, hierdie week het ek vandag kwaad geword, en ek het kwaad gaan slaap. Ek weet, Here, dat ek in hierdie week opvleend geword het. En dan as ons volgende hierdie woorde luister, dan voel ons skuldig voor U. En voor mekaar. Maar Here, dan die blye boodskap van die evangelie, wat ons nie skuldig laat nie. Wat juist vir ons sê, maar ek het juist vir daai oortreding ook gesterf, en sien my liefde aan die kruis raak, en volg my. Dis wat ons vanoggend hoor, Here. En ons wil bid dat U dit in ons sal vasmaak. Ook as ons nou U woord oopmaak om verder te lees, Efesiërs 5. Here, dan erken ons dat daar iets aan die gang is, wat nie U is nie. En ons voer 'n stryd daarmee. Wil U deur die Gees vanoggend, as ons ook nou saam lees, en as ons hierdie woord oopmaak, vir my en vir elkeen wat luister, die moed en oortuiging gee, om meer en meer soos U te lyk, en minder te maak van onsself, en meer te maak van U. Dis ons gebed vanoggend as gelowiges, wat hier by Bellville Oos by mekaar is. En ons bid dit in die naam van Jesus Christus, ons Here alleen. Amen. Ons begin volgend met 'n nuwe reeks vir hierdie kwartaal, en die reeks se naam is Slag Gereed. En dit gaan oor om altyd gereed te wees teen die aanslag van die duiwel. En ander gedeelte wat ons ook kan, of ander naam wat ons kan sê, is dit gaan oor die wapenrusting van God, wat baie bekend is vir ons. En dis nie net oulike prentjies van skilde en swaarde en van helms nie. Daar lê bitter diep teologie wat ons moet verstaan. En ons gaan in hierdie volgende paar weke gaan ons juis dit uitrol. Nou kom ons lees vanoggend saam Efesiërs 5, 8, 6. Ons lees vanaf vers 10 tot vers 20. Die hele gedeelte wat handel oor die wapenrusting. Net so, vir iets noem, as Paulus dan nou hierdie brief skryf, sit hy in die tronk, waarschijnlijk vastgeketting aan een Romeinse soldaat, of iemand om oppas gereeld. En hy skryf vir die gemeente in Efese, verder nog dit, soek julle krag in die Here en in sy groot mag,
Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, zodat julle op julle pos kan blijven, ondanks die listige aanslag van die duivel. Ons strijd is niet in vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gezag, teen elke geest wat heers oor hierdie sondige wereld, teen elke bose geest in die lucht. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee, zodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat julle die strijd tot die einde toegevoer het, nog op julle pos kan blijven staan. Blij dan op julle pos, toegerus met die waarheid als gordel om julle jippe, die vrijspraak dier God als borsharnas, en die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig, als skoene aan die voeten. Daarbij moet julle altijd geloof als skuld in die hand hee, want daarmee sal julle al die brandpijlen van die bose kan afweer. Sit verlossing als helm op en vat die swaard van die geest. Dit is die woord van God. Doen dit alles biddend en smeek God bij elke geleentheid deur die geest. Wees waakzaam en bid gedurig voor al die gelowiges. Bid ook voor mij dat wanneer ik preek, God mij die woorden gee, dat ik die geheimenis van die evangelie met vrijmoedigheid kan bekendmaak. Terwille van hierdie evangelie is ik een gesant in boeien. Bid dat ik dit met vrijmoedigheid kan verkondig, soos dit mij opgelees. Nou, ons focusgedeelte volgend is vers 11 en 12, trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, zodat jullie op jullie pos kan blijven, ondanks die listige aanslag van die duivel. Ons strijd is niet in vlees en bloed nie, maar in elke mag en gezag, in elke geest wat heers, oor hierdie sondige wereld, in elke bose geest in die licht. Nou, lieve gemeente, daar is en was nog altijd een strijd geweest tussen goed en slecht. Nog altijd was daar hierdie strijd tussen licht en donker, tussen God en sy leerskare en tussen die duivel en sy trawante. Maar weet jy, dit wat my opgeval het hierdie week in ons navorsing is dat om een of ander rede in ons westerse kultuur dink baie mense dat ons nie deel is van hierdie strijd nie. Dit is asof dit een oorlog is. Ja, ons sien mense en hulle doen hulle dinge, maar dit is asof hierdie ding daar ver is. Dit is wat God doen en die duivel, maar ons is hier op aarde. Ons hou nie van hierdie ding van goed en sleg nie. Ons weet dat ons sê, maar ons is van nature sleg. Sondaars nie. Ons westerse mense hou niks daarvan nie. Hoekom nie? Laat ons sleg lyk. Dis negatieve taal, en ons hou nie van negatieve taal nie, ons hou van goeie taal, wat ophef, en wat lekker is. Weet, ons sal eerder in plaas van, om die duivel wat in die werk is, partykeer, sal ons eerder dit afmaak, as, ja, maar hy het een sekere afwijking. Nee, is een type verstering, ons moet nie te veel worry. Of, ek het sterkpunte en swakpunte, en hierdie ou dingetjie wat ek doen, is nou maar eenmaal my swakpunt. Klik het bekend vir jou? Hierdie taal, hierdie rationalisering van hoe ons sekere goeders regverdig? En verstaan mooi, daarmee sê ons nie, daar is nie afwijkings, nie versterings nie. Die punt is net, ons hou nie van hierdie idee. Nou, liewe gemeente, of jy het nou wil weet of nie, daar is 'n stryd in die gang en jy is deel van hierdie strijd. En kom ek nooi jou in om net seker te maak dat jy weet jy deel is van hierdie strijd. As jy kan associeer met die volgende woorde, is jy deel van die strijd. Jy ken het, Romeine 7, maar nou is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon, ek weet immers dat die goeie nie in my woon nie, nie in my sondige aard nie. Daar is by my wel die wil om die goeie te doen, maar ek doen dit nie. Die goeie wat ek wil doen, doen ek nie, maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Is jy bekend met hierdie spanning? Dit wat ek wil doen, dit doen ek nie, en dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek? Want as jy bekend is daarmee, en as dit deel is van hierdie weekse lewe wat jy net verby is, dan is jy deel van hierdie strijd. Want daar is nie een mens wat nie deel was hiervan nie. Selfs Christus, alhoewel hy nie gesondig het nie, was deel daarvan. Efesiërs 6 vers 12 sê, ons is deel van hierdie strijd, ons is deel van hierdie geveg.
Ons kan nie ontken, so sekere mense, dat die duivel nie daar is nie. Want hy bestaan, he, want die Bybel sê vir ons, hy bestaan. En weet julle hoe baie praat Jesus oor die duivel? En die Bybel sê, hy is 'n werklikheid, en ek en jy het nodig om hom teen te staan. Want daar is net twee magte aan die werk. Goed of sleg. God en die duivel. Die breë pad en die smal pad. Die bokke en die skape, so kan ons aangaan. Daar is net twee, daar is nie meer nie. So kom ons kyk vanoggend as ons inleiding tot hierdie reeks. En jy is bekend met hierdie tema. Die wat op die Bolandkamp was verlede jaar sal onthou, ons het hieraan geraak en een van die temas was ook hierdie tema. Maar ons kyk vanoggend na die duivel. Wie die duivel is hy? Wat op aarde maak hy hier en waar die hel gaan hy heen? Dis ons punte vir vanoggend. Met alle respek gesê. Nou kortliks, want ons weet nie baie daarvan nie, maar wie is hy? Wie is hierdie mag wat aan die werk is, wat ons van lees in die Bybel? Nou die duivel of die Satan was 'n engel gewees, wat geskape was soos al die ander engele. God het hom geskape en hy was waarskynlik een van die groter, beter engele gewees. Maar hy, lees ons, was nie tevrede met wie hy was nie. Hy wou nie hierdie dien ding doen wat engele doen nie. En in kort kan ons sê, hy wil graag soos God gewees het. Hy wou op God se troon gesit het, en hy wou die wêreld regeer het. En God het hom, en almal wat saam met hom so gevoel het, uitgegooi uit die hemel en uit sy koninkryk uit. Dit vertel Jesaja 14 vir ons, en Esegiel 28. Maar weet jy, interessant genoeg is dat, as ons gaan kyk na Genesis 3, waar ons hom die eerste keer ontmoet, waar hy homself voordoen as 'n slang, in die versoeking aan Eva, het hy juist dit wat hy wou wees, hy wou soos God wees, het hy vir Eva in arm gesê, weet julle wat? Wat sy woorde? Julle sal soos God wees. Okay, so daai ding loop 'n bietjie 'n lyn deur. En julle weet wat gebeur het, in Genesis 3 het hy die kroon, nee, ons mens was die kroon van die skepping, hy die kroon kom afvat. Want die mens het toegegee aan die duivel en was gehoorsaam aan, of het vir hom geluister en is verlei en versoek. En so het hy die heerser van die wêreld geword. En hy's los. Op soek om ook jou hart vir hom te wen. In Petrus 5 vers 8 getuig daarvan. Daarom sê Petrus, hy sê, wees nigter, wees wakker, julle vyand die duivel loop rond soos 'n brullende leeu, op soek na iemand om te verslind, bly standvastig in die geloof en staan hom teë. Nou die Bybel gee vir ons 'n paar name van wie hierdie duivel is. En jy sal op verskillende plekke, en daar seker nog meer, maar op sommige kan ons sê, hy word alles bekend gestel as die verleier. Of hy is die een wat ons aankla. Op verskeie maniere, gaan vir jou twee goed noem vanoggend. Hy kla ons aan by God en sê, hey, kyk bietjie hierdie ou, wat het hy gedoen? Hy is skuldig, hy verdien die dood. Maar ook op 'n ander manier, gaan ek jou bietjie later verduidelik hoe hy dit doen. Hy word in Johannes 12 beskryf as die regeerder van die wêreld. Johannes 8, die vader van die leen. Of die God van hierdie wêreld, 2 Korintiërs 4. 'N paar name van hom. En nou kan ons van self vra, okay, dis wie hy is. En hy is in 'n stryd met God. En daarom speel daai stryd ook af in ons en in mense en ons sien die invloed daarvan in hierdie wêreld. So wat op aarde maak hy hier? Wat is sy doel? Wat doen hy? En wat doen ons teenoor hom? Nou, voor ek net vir dit antwoord oor hoe hy werk en wat sy, weet, soos ons sê, sy modus operandi is en daar's baie, ons gaan baie goeters opnoem vanoggend. Ek is so bang altyd as ek sê vanaand, dit klink of dit 'n ou preek is. Asof dit hierso staan, maar dit is 'n nuwe preek, julle hoef te worry nie. Net twee dinge wat baie gevaarlik is. Is om, as ons van die duivel praat, moet ons pas op daarvoor dat ons hom nie oorskat of onderskat nie. Wat ons daarmee bedoel is, as ons hom oorskat, moet ons, as ons dit sê, moet ons nie te veel maak van hom nie, maar ons moet ook nie
om ontken dat hij niet bezig is om te werken. Ons het dit genoem in die begin. So met oorskat of te veel maak, bedoel ons, ons moet nie die duivel achter elke liewe ding gaan uithaal nie. Ons kan nie sê alles is die duivel, wat sleg is. Want wat gebeur is dan, is as ons so focus dat op hom en wat sleg is, dan haal het die focus van Christus af. Ons focus te veel op hom, en hy hou daarvan, as ons om te veel van hom maak. Oorskat. Maar ons moet hom ook nie onderskat nie. Nee, want hy is steeds machtig, en hy loop steeds rond, hy verlei en versoek, sê die tekst vir ons, en ons moet op ons pos bly staan, maar ons moet ook nie te min maak van hom nie, want jy sien, as ons te min maak of hom ignoreer, dan gee dit, wanneer ons goeders doen wat teen Godse wil is, dan het hy amper half die vryheid om te doen wat hy wil, sonder dat ons weet wat die oorsprong daarvan is, of waar dit vandaan kom. Verstaan julle dit? So ons moet weet hoe die duivel werk, ons moet weet wat sy planne is. Nou in Efesiërs 6 vers 11 het ons nou gelees daar dat daar staan, ons moet op ons pos bly staan teen die aanslaa van die duivel. Engelse vertaling, against the schemes of the Bible. Okay, nou, ons kan dit ook vertaal met methode of die strategie van die duivel. So dit is baie duidelik dat die duivel, wat maak hy op aarde, hy het sekere strategie, hoe hy homself inwirm in ons levens in. 2 Korintiërs 2 vers 11 sê, die Satan moet nie die oorhand oor ons kry nie, ons ken sy planne maar al te goed, sy strategie, sy methodes, en hy werk op verskeie maniere. So ons kan vanoggend sê, op ons punt, maar weet wat op aarde maak hy hier, is so een type 10 ken jou vijand, wat gaan dit nou doen, weet hoe werk hy? En alles wat ons gaan sê vir mekaar vanoggend, oor wat hy op aarde doen en hoe hy werk, kom aan die skrif uit. En ek gaan vir jou vinnig, daar seker meer, maar ek noem vir jou 10 van hoe hy werk. Maar in die eerste plek beskryf die Bybel vir ons die Satanse werk as dat die Satan lieg en hy is die vader van die leen. Johannes 8 vers 44. Ons sien sommer al in die begin, Genesis 3, as ons hom ontmoet, kom hy met 'n leen. Kom hy met 'n verskansing van die waarheid, nee. Hy is die vader van die leen, nee. So wat ons daarmee kan saam sê is, weet, en dis die ding wat my bygeval het, eendag toe ons op 'n toer was, het een predikant vir my hieroor gepraat oor die waarheid en die leen, en gesê, maar, as jy die waarheid praat, is jy nie, as jy in die kant van die waarheid, as jy 'n leen praat, of die leen, weet, of 'n sterkie bylas, of nie die waarheid praat nie, dan is jy aan die kant van die vader van die leen, want hy is die kernpunt daarvan. Leen begin by hom. Die tweede ding is, hoe hy werk, is hy verblind ons verstand. 2 Korintiërs 4 vers 4 sê vir ons dit. So, hy praat nie net vals nie, maar hy steek die waarheid van ons af weg, en ek gaan nou vir jou verduidelik hoe hy dit doen. As ons op 'n sekere manier dink, hoe hy die waarheid van oor God van ons wegsteek. Nog 'n ding wat die Bybel vir ons sê in 2 Korintiërs 11, is die duivel vermom hom, masker, vermom hom as lig en reg en goed. So hy kom voor as goed, hy kom voor as mooi. En so gebruik die Satan ook dan mense om in die kerk in te kom, om dan valshede te vertel. En dit is waarvan die helfte van die Nuwe Testament geskryf is, gaan oor dwaalleer, juist oor mense wat voorkom as reg en goed, maar dis nie die waarheid. Nog een ding wat ons nie op gaan ingaan nie, ons kan 'n ander keer daarop ingaan, is dat die Bybel sê vir ons, wat hy op aarde doen, is hy doen tekens en wonders om ons te verlei. Want hy is machtig, so hy kan machtige goeders doen. Ons kan hom nie onderskat nie. Nommer 5. Die Satan verlei mense om sonde te doen. Ander woorde, hy versoek ons, ons gaan nou daarop ingaan. 2 Korintiërs 11 vers 3. En ek dink, daarin het Christus vir ons gewys hoe om versoeking te weerstaan, en ons gaan in die einde daarby uitkom. Nummer 6, die Satan pluk die waarheid uit ons hart en versmoor ons geloof. Want hy het die gelykenis van die saaier, dan staan daar en die van die saad het op die pad geval en die voëls het gekom en dit kom oppik. Nee, so hy steel die waarheid van die woord uit ons harte uit, of hy versmoor dit en hy druk het dood, maak het ons dit onderdruk.
Satan veroorsaak siektes en peste. Lukas 13 en Handelinge 10. Maar, nou weer, ons kan nie te veel daarvan maak nie, ons kan ook nie sê elke siekte en peste is van die duivel af nie, maar hy gebruik dit, partykeer, om ons lam te lê om een of ander rede. Nummer 8, sê die Bijbel vir ons in Johannes 8, dat Satan is 'n moordenaar. Satan is bloodthirsty. Christ came into the world that we might have life and have it abundantly. Satan comes that he might destroy life wherever he can and in the end make it eternally miserable. Hy's 'n moordenaar. Op geen stadium van hierdie lewe is hy lief vir jou nie. Alles wat hy doen, het hy te doen om jou te gronde te laat gaan. Nummer 9. Die Satan, hy veg teen die verspreiding van die evangelie. 1 Tessalonisense 2. Wat hy daar doen is, hy hou nie daarvan dat God se woord uitgedra word nie. En sal enigiets in sy vermoë doen om klip aan jou pad te rol om evangelisasie, disipelskap en sendingwerk in die wiele te ry. En een ding wat hy verseker baie goed doen is hy kla ons aan by God. Openbaring 12 vers 10 sê dit dat hy is die aanklaer. Hy is die aanklaer. Maar weet jy, ons het nou vir mekaar 10 genoem en op 2 van hulle, die hierdie oor die aankla en oor versoek en verlei, wil ek gou ietsie meer sê, so dat jy net kan sien, maar hoe dink ons en wanneer ons sekere goeders dink of doen, wat die selfgesprek is, hoe ons onsself ooreed dat, weet jy wat, dis oké, okay, dis goed, dis reg. En die 2 wat ek wil uitlig volgend, is die feit dat hy ons verlei en hy ons aankla. En net weer, waar is ons? Ons het al gesê, wie is die duivel? Wat maak hy? Hoe werk hy? Nou, onthou nou, as ons hierop ingaan op hierdie 2, dan moet ons dit vir mekaar sê, dat die duivelse doel is dat jy nie Godse wil moet doen nie, maar dat jy jou eie wil, en wat ons daarmee saam sê is, maar as ons eie menswees gebind is aan die sondige natuur, dan is die kans baie goed, dat as ons nie Godse wil doen nie, dat jy dan jou eie wil doen wat nie goed is nie, wat teen Godse wil is. So die duivel word nie vir nie die verleier of die aanklaer genoem nie, want dis precies wat hy doen. Hoe verlei hy ons? Hoe kla hy jou aan? Hoe lyk dit? Wanneer ons verlei of versoek, hoor baie mooi hierso, want jy gaan sien in jou lewe hoe ons hierdie goeders doen, dan maak hy dat jy te veel dink van jouself. En die gevolg is dat jy graag doen net wat jy wil, want jy dink, dis wie ek is. Ek is verhewe, eintlik, bo God se wil. Hy laat jou dit dink. En dan doen ons sekere goeders wat ons nie wil doen nie. En wat hy daarmee saam doen, is hy verblind ons om God se heiligheid, God se afkeer aan sonde te sien. Met ander woorde, ek het nou vir julle gesê, hy verblind die waarheid, hy steek die waarheid vir ons weg. So, een ding, hoe hy ons versoek en verlei is, hy sê vir ons, weet jy wat, jy is beter as hierdie. Jy kan eintlik doen wat jy wil. Jy sit op die troon van jou lewe. Maak net jy goed dink. Maar tesame met dit, vat hy die waarheid dat God sonde haat weg. En ons ignoreer, hy verskans dit vir ons, dat ons dit nie sien nie. En net vaskyk in 'n God van liefde. Ja, maar het is God se werk om my te vergewe. Is oké. Okay. Nee, en doen dit. Maar aan die ander kant is hy ook hierdie aanklaer. En wat hy doen wanneer hy ons aanklaar is, hy laat jou die teenoorgestelde dink. Waar hy jou versoeke verlei, laat hy jou te veel ding van jouself en waar hy jou aankla, dan laat hy jou te min ding van jouself. Hy laat jou glo dat jy nie goed genoeg is nie. Hoe werk dit? Dink bietjie as jy sekere goeders doen, hy laat jou in daai sonde skuldig bly. En in die proses verskans hy hier God se liefde en bring te voorskyn eerder God se heiligheid. Met God haat sonde. O, ek is so skuldig voor die Here. O, ek is so skuldig voor die Here. Maar jy hoor nooit jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my. Hy verskans dit. Dis die manier hoe hy werk. Thomas Brooks die boek geskryf, Precious Remedies Against Satan's Devices. En so, ons het nou gesê, hoe lyk verlei en hoe lyk aankla? Hoe dink ons? Jy dink te veel van jouself, dink te min van jouself. Maar prakties. Hoe versoek jy Satan ons? Hoe verlei hy ons? Hoe lyk dit in hierdie lewe? Nummer 1 is,
Hy wys jou die aas, maar hy steek die hoek weg. Okay? In ander woorde, hy laat jou korttermyn genietinge van dinge geniet en steek die langtermyn gevolge weg. Klink dit bekend? Jy rationaliseer of regverdig jou sonde. Weet jy wat? Nee, ek is nie alkoholis nie. Ek is nie sosiaal. Nee, ek meen nie in ander mense se sake nie. Ek is maar net besorgd. Nee, ek skinder nie. Ek vertel maar net vir ander mense feite oor ander mense. Maar is nie skinder nie. Regverdig sekere goeders. Nog 'n manier by ons versoek en verlei is, hy wys vir jou die sonde van ander Christelike leiers. Ag, weet jy wat, as hy dit kan doen, wat 'n leier is, dan is seker al right dat ek dit doen. Want hy is die heilige, maar hy is nie so heilig. Of ons oorspeel God se genade, dis nog 'n manier hoe hy ons verlei en versoek. Ag wat, God sal my vergewe, dis sy werk, ek kan maar net aanhou doen wat ek doen. Dis 'n manier van dink. Hier is ene. Hoe hy ons verlei en versoek, is baie keer om bitter te wees oor sekere beproewings of lyding wat ek ervaar. Weet jy wat, en die selfgesprek in ons kop, het klink so, weet jy wat, ek kry baie swaar, ek kan dit maar doen. En vooral mense wat hard werk en in ander verhoudings ingaan, redeneer nogal so, weet jy wat, ek werk hard, ek voorsien vir my gesin, hierdie een dingetjie, my geheimpie is, dis maar okay. Of, wat hy ook doen is, hy wys vir ons hoe nie gelowig is, die lewe baie kan geniet. En sê, ag, wat die selfgesprek in my hier oorlei, ag, wat help het om goed te doen? Dit kom tot niks, daar kom niks daarvan. Of, hoe ons dink as ons as ons versoek word of verlei word is, om een gedeelte te vergelyk met 'n ander gedeelte. Weet jy wat, ek doen dit baie reg. Ek doen dit goed in my lewe, so hierdie gedeelte is maar okay. Dis die tipe gedagtes wat hy in ons neersit, as hy ons verlei en versoek. Maar hoe lyk het as hy ons aankla? Daar is fokus op twee van die 10 goed wat ek genoem het. Aankla, hoe lyk dit? Hy veroorsaak dat ons meer na ons sonde kyk as na ons verlosser. Oh, ja, dit gedoen. Jy kyk so vas na die sonde, dat jy ons verlosser begin miskyk. Of wat hy ook doen is, hy laat ons bly vashak in die sonde van die verlede waarin jy absoluut niks meer kan doen nie. Jy hak vas daar. Nog 'n ding is, jy sal redeneer, ag weet jy, die beproewings wat ons deurgaan, dit moet God se straf op my lewe wees. Hierdie ding wat ek het, dit is God se straf, ek het iets verkeerd gedoen. Of jy dink, dit wat ek gedoen het is so groot, dat God se genade is nie groot genoeg om dit wat ek gedoen het te vergewe nie. En julle, dit is hoe ons dink. Kom ek sê vir julle, ek gesels met u. Ek weet wanneer jy die sekere beproewings gaan, is dit die tipe goeders wat in ons aangaan, wat hoe ons dink, ons word aangekla, ons voel so skuldig, dat ons die genade van Jesus Christus heeltemal mis. Maar daar is baie hoop. Baie. En dis waaroor hierdie reeks gaan ook. Is juist om dit wat ons vandag vir mekaar neersit. Te sê maar, daar's 'n einde. Daar kom 'n einde. En dit is presies wat ons volgende punt is. Weet, waar gaan hy heen? En as dit is waartoe hy heen gaan, en as dit is wat Jesus Christus gedoen het, en ons is in hierdie tussentyd, wat behoort ons te doen? En dis waar hierdie reeks gaan. Is om die duiwel teen te staan, hoe? Met die wapenrusting, ons kom daarby. Maar die evangelie, julle, vertel vir ons dat Jesus Christus mens geword het, en hy die duiwel oorwin, en dat die sonde het nie meer een houvas oor ons nie. Wie aanhou sonde doen, sê 1 Johannes 3 vers 8, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondig,
En hierso, en die Seun van God het juist gekom om die werk van die duivel tot niet te maken. Aangezien hierdie kinders mensen van vlees en bloed is, het hy ook net soos hulle mens geword. Hoekom? Dit het hy gedoen om deur sy dood, die een wat mag het oor die dood, dit is die duivel, te vernietig. En aan die einde van die Bijbel, dan vat Johannes ons in een visioen, en in Johannes 20 vers 10, lees ons, die duivel wat hulle verlei het, is in die poel van vuur en swaal gegooi, daar waar die dier en die valse profeet ook is. Hulle sal dag en nag gepynig word, tot in alle ewigheid. So dis die einde. Dit is waarin hy op pad is. Maar intussen is dit, kom ons sê, sy beseringstyd. Hy is 'n slegte verloorder, hy klaar verloor. Nee? Die oorwinning is aangekondig in Jesus Christus, die dood is oorwin, die sonde het nie meer hou vas oor ons nie, maar hy is nog steeds, loop hy rond, soos 1 Petrus 5 vers 8 sê, soos 'n brullende leeu op soek om iemand te verslind, om jou vir hom te vat, om vir oulaas iemand saam met hom te neem, en hy doen dit op hierdie maniere wat ek vanoggend vir jou genoem het, verlei, versoek, hy kla jou aan, ons het gesien hoe ons dink daaroor. So my en jou taak as liewe gelowiges, as kinders van die Here wat glo in Jesus Christus, se taak sê die Bybel, sê 2 Korintiërs 2 vers 11, wat sê, ons moet sy planne ken en hom teestaan. Ons moet weerstand kan bied, ons moet op ons pos gereed bly. Hoe doen jy dit? Want dit is ons roeping, dit is waar hierdie reeks gaan gaan. En dit is nummer 1 is, dat jy moet besef dat jy kan dit nie in eie krag doen nie. Soek julle krag in die Here en in sy groot mag, sê Efesiërs 6 vers 10. Vers 18, ons gaan later daarby stilstaan in hierdie reek, sê, doen dit alles, hoe? Biddend. Jy moet bid hierdie gees. Want die gees, as ons bid hierdie gees, en ons hou ons gedagtes gerig op Jesus Christus, dan herken ons God se wil, en ons kan ons lewe onder sy wil inkom, en sit ons nie op die troon van ons eie lewe nie. Ons nie ons eie gees nie, laat God se gees, en deur gebed, doen ons dit. En deel daarvan saam is om God se wil te ken. En dan laastens sê hierdie gedeelte vir ons dat ons die wapenrusting moet aantrek. En kyk bietjie daai woorde. Dis nie as jy dit aantrek, sal jy miskien staande bly nie. As jy dit aantrek, sal jy staande bly teen die aanslaa en die brandpyle van die bose. Dis 'n versekering. En die wapenrusting op die einde van die dag, as jy gaan kyk na die terme, waarheid, verlossing, evangelie verkondig, vryspraak. Wat se woord is dit? Dis die evangelie. Nee, dis wat Jesus Christus vir ons kom gee het en wat hy aan ons kom doen het. So, as jy in Christus is, en as jy glo dat hy vir jou sondes gestraf het, en dat hy jou skuld oor van alle mense, van die verlede, hede en toekoms, wat jy gedoen het, wat jy nou doen en wat jy nog sal doen, as jy met 'n hart vol berou na hom toe gaan, vergewe hy dit. As jy in hom is, dan moet jy vanoggend die volgende hoor. As hy jou skuldig voel oor een of ander sonde, en jy kan nie daaroor kom nie, in die evangelie hoor ons, dit is volbring. Jy word nie meer aangekla nie, want jy hoor vrygespreek. Jy kan elke versoeking teenstaan of weerstaan, want jy glo in die verlosser, wat die dood oorwin het, en Romeine 8 sê so sterk, dat niks ons uit die hand van die Vader sal ruk nie. Jy het die voorbeeld van jou verlosser, wat die duivel sy versoekings weerstaan het. En wat gehoorsaam was, deur net God se woord te ken en het te spreek. Geliefdes, jy moenie bang wees nie. Moenie bang wees nie. Hy is oorwin. Moenie te veel van hom maak nie, moenie te min van hom maak nie. Wees op die uitkyk vir sy planne, sy strategie. Moet jy die wapenrusting aantrek? Verseker. Dis hoe ons op ons pos gaan bly staan. Wat is hierdie wapenrusting? Wel, dit gaan ons in die volgende paar weke uitvind. Amen.
Kom ons bid dit wat ons ook vandag hier so gehoor het uit Godse woord uit. Gaan dit vir ons saam voorgaan in gebed. En dan daarna gaan ons die liefdesgawes insamel. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons wil vandag vir u dankie sê dat ons hierdie woorde kan hoor. Moenie bang wees nie. Vader, want u die dood oorwin. Ons het volgend die skrif gehoor wat sê dat u hom ontwapen het. En dat u ons saamvoer in die triomftog. En dit beteken, iemand het verloor. En u het hom oorwin. Daarom hoor ons volgend, Here, moet nie bang wees. Maar Vader, ons wil op die uitkyk wees. En ons wil volgend vir u kom vra om deur u lewende gees, wat in ons woon, wat verantwoordelik is om ons heilig te bly maak, om ons constant te herinner, om op die uitkyk te wees, vir die planne en die strategie van hoe die duivel ons aankla, hoe hy ons versoek en verlei. En Vader, dat die gevaarligte by ons sal aankom, omdat ons weet wat u wil is, omdat ons gehoor het vanoggend hoe u wil hê ons as gelowiges moet lewe. Daarom bid ons dat ons ook in hierdie reeks, as u ons saamvat op Efesiërs 6, dat ons op ons pos sal bly staan. Vader, u ken ons, u weet precies wie vanoggend hier so sit, wat hierdie boodskap hoor, wat nie op sy pos is nie, wat nie gereed is nie, waar die wapenrusting af is, en die brandpyle van die bose kom een na die ander op ons af. Mag ons vanoggend hoor, mag u vir ons die gees oorhaal, om te sê, maar hier moet iets gedoen word, en dit gaan nie gebeur uit eie krag nie. Here, dalk sit van ons hier so vanoggend, en ons besef en weet, maar ons is gereed, maar daar is sekere dinge in die lewe wat ons doen, wat maak dat ons nie gereed is. Dalk waar ons dalk net een drankie te veel drink, en ons nie meer nigter kan dink nie, en nie meer kan mooi weet wat aangaan. Vir daai oomblik, laat sak ons die skuld, Vader. Of daai keer wat ons dalk vinnig kwaad word, en ons besef, as ons nie hierdie laat gaan nie, gaan ons die duivel 'n vatkans gee. Maar Here, dan is daar ook die wat volgens die sit, wat gepantser is, wat gereeld hulle self herinner aan die evangelie, wat Jesus Christus vir ons gedoen het, en ons wil onsself onderwerp aan die wil. Geef ons die moed om het in die krag te bly doen. Vader, want op die einde van die dag wil u hê dat ons 'n lewe moet lewe wat tot eer en verheerliking van u naam is. En om u wil te doen, is juist dit. Om u gelukkig te maak in hoe ons as u kinders, wat verlos is deur Jesus Christus, dan nou leef. Mag ons mekaar opskerp hierop. Mag ons mekaar opskerp in hierdie week se geloofsfamilies, se Bybelstudies. Daar waar ons huisgodsdienst het, daar waar ons huisgeloof doen. Daar waar ons op die pad is, daar waar ons saam met gelowiges en kollegas kuier en werk. Here, daar is die geleentheid vir ons om dit juist te doen en dit uit te leef. En op ons poste kan bly staan. En Here, ons wil bid dat u dit eindtyd vir ons sal vat. Want ons weet, die aankondiging van die oorwinning is reeds daar. En ons sien uit, en dis hoekom ons ook gebid het in die Onse Vader, dat die koninkryk kom. Verlos ons van die bose. Here, wat aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Kom ons gee nou geleentheid vir die liefdesgawes en dit gaan vanoggend vir die diakonale kas en nou by die deur as jy uitstap, gaan dit vir Crossroads, is een van ons, dis die Kosa gemeente, wat van ons boeties en sissies is, so nou vir die diakonale kas en by die deure vir Crossroads.
Skrifruiming 14, 3 vers 1 en 2. Is een baie mooi lied wat aansluit precies bij dit wat ons vandaag gesê het, ook lied 4, 2, 1. So kom ons sing die twee liedere dan direct na mekaar en dan gaan ons die Seun van die Here ook uitspreek en dan vers 3 van lied 4, 2, 1 sing ons dan nadat ons die Seun uitgesprek het. Kom ons staan, dan sing ons lekker saam. Genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees en bly. Amen.
Gemeente, gee ons net 'n oomblik om net nog 'n paar dinge met u deur te kommunikeer asseblief. Ons gee Sondag blomme weg vir mense met wie ons graag wil meeleef en hierdie week wil ons graag met oom Piet en Tannie Mariet Oukamp meeleef. Julle Tannie Mariet sukkel geweldig baie met haar rug en oom Piet se gesondheid is ook maar op en af. En ons wil hierdie week vir hulle die blomme gee en asseblief sê oom Piet, ons dink aan julle. Tannie Mariet, ons dink aan Tannie. En wees asseblief verseker van ons gebede en dat ons aan julle dink. Het so gepraat van blomme. Die mense wat die blomme doen, vra asseblief dat die blompotte sal terugkom. Dit is, ons het nodig om die blomme in te sit. Dan een gemeentekamp afkondiging. Baie dankie vir die bespreking so ver. Dit lyk baie goed. Daar is baie min plek oor. Daar is een kamer oor. Daar is 2 sjelys oor en 5 staanplekke. En jy sal onthou die staanplekke, se prys het ook afgegaan verlede week. So skryf asseblief, as jy een van die plekke wil hê, daar is 'n bord, 'n lys op die bord in die voorportaal teen die aansteekbord. Skryf daar so net jou naam in. Die kamp is nou in Februarie. Dan, huisgeloof, ons huisgeloof begin volgende week weer. Jy sal onthou, huisgeloof is ons kerkraadse manier, hoe ons jou as ouer sy hande sterk maak en help om jou kind te help om in die geloof te groei. Want ons sê geloof word hoofsaaklik geleer by die huis. En volgende week, sy inleidende sessie gaan Elmarie Du Plessis vir ons aanbied. Sy is 'n sielkundige in ons gemeente. En dit gaan oor ontwikkelingsfases van jou kind. Hoe tree jou kind op? Hoe werk sekere tye in sy lewe? En hoe moet jy dit weet? Want dan kan jy weet hoe geloof ook daarby inskakel. So dit is, volgende week begin ons daarmee. En jy sal sien as jy by die deure uitstap, die mense wat die sakkies het, hulle het ook 'n geel pamflet. En ek wil vra dat elke gesin wat kinders het, of jou kind nou 0 is, en of hy 18 is, vat asseblief een pamflet, want al die datums vir die hele jaar se huisgeloof is daarop. En sit hom in jou huiskas, en woon asseblief die vat het huis toe sessies by, maar ons sal elke keer, wanneer daar so 'n sessie is vir jou kind, of vir jou, as jou kind in die sekere ouderdomsgroep val, sal ons vir jou nooi en sê, onthou huisgeloof, Sondag na kerk, in die tyd van die katekisasie. Maar volgende week, die inleidende sessie dan nou net, wat jy moet hoor. En dan die laaste ding, Matt, kan jy net vir my oorskakel asseblief hier na my toe? Jy het al gehoor van hierdie geleentheid, dit is die Bybelplasingstoer na Malawi. Dit gebeur hierdie jaar van die 23ste juni tot die 4de juli. En inskrywings, en dis ook hoekom ons het nou weer baie genoem, sluit einde februarie. En jy weet allemaal wat 'n Bybelplasingstoer is, dit is ons vat Bybels, na gelowiges in kerke wat glo en wat kan lees, wat dit andersins nie 'n Bybel kan hê nie. Ons het al heel wat getuienisse in ons gemeente ook gegee oor wat impak dit het, en ek wil vir jou nooi, dit spesifiek vir hoërskoolleerders en studente. Maar as jy nou nie in die kategorie val nie, en jy het 'n dringende behoefte om Malawi toe te gaan, kan jy saamkom. Ons het veral voertuie nodig. Ons mikpunt is om 150 mense te gaan. Maar ons kort saam met dit, die 150 mense gaan, daar gaan 'n bus, as die Here wil, en 18 voertuie. So as jy ook jou voertuig wil beskikbaar stel en wil saamkom, asseblief, skryf in, waar skryf jy in? By GK Jeug, ons sal hierdie weer vir julle deurgee, ek weet jy kan nie baie sien nie, maar gkjeug.co.za, op die voorblad is daar 'n skakel wat sê Bybelplasingstoer na Malawi, en al die inligting is daarop. Gaan lees dit asseblief, skryf asseblief in, jy sal in jou lewe nie dit kan gaan doen vir die prys van dit wat dit voor bemark word nie, dit is R4000 per persoon, en as jy jou kar gee, is dit R2500. Vir 12 dae, dit sluit alles in. Goed, so asseblief, ons moedig jy aan, skryf jou kind in, en dat hy gaan, dis in die vakantie, en in die skoolvakantie in juni. En dan net so, laaste notaatjie vanaand, gaan ons aan met die katechismus, ons is by die 12 artikels, wat ons daarna kyk, en het gaan vooral oor die voorsienigheid van God vanaand. So, jy is uitgenooi om vanaand sy aandiens ook te kom bywoon. Sterkte vir die dag verder.